Ons het afgedraai na huis toe. Ja, ons het sommer geheen huis toe ingedraai. Ons het die laaste oesters geëet. Een is in huis toe is, moet jy oesters eet. Kom. Die kinders gaan oesters. Ja, die kinders gaan 'n bietjie oesters proe. En hoop hulle kan ons champagnetjie kry. Maar julle proe oesters soos mossels. Want as dit mossels is, dan eet ek 30. Dit is ons. Ja, die kar van ons. So ja, ons reis maar daar na die Heads toe en dan gaan kyk of ons oesters daar beste kan kry. Jy skief sit my bro. En dan van daar af sal ons Buffels Baai toe ry. Ja, Buffels Baai. Dis nou 4 uur 6 minute. Reception maak 6 uur toe, maar is om die draai, so ja, 6 minute. Moet ook kyk. We will be fine. Ja. So nou is die vraag golfballetjes. Waar kry ons oesters? Ek dink seker maar daar by die hawe. Ja, ons gaan gou kyk waar kry ons. O, kyk hoe mooi is hierdie houtkerf goed. O, ja. Dis Draai Dak in Nystein. Die kinders gaan vir wat die eerste Draai Dak. Dis 'n restaurant. Dis nie die fisiese droë dokke wat ons in sit op die oomblikkie. Dit is die restaurant wat sy naam is Somebody's Draai Dak. Somebody's crying. Dis vol. Okay, luister. Anyway, so ons is by Draai Dak. Die kinders gaan nou vir die eerste keer. Ok, wag, los dan. Ek gaan nou met die kinders praat, nie met jou nie. Ok. Ons is hier by Draai Dak, is 'n restaurant in Nysa en julle gaan vir die eerste keer nou oesters probeer. Ja. Wat dink jy is 'n oester? 'n Oester is nou goeters wat soos 'n clam lyk, wat ek opgetel het. Ok. En hoe dink jy lyk hy binne? Wit. Hoe dink jy lyk hy binne? Wit. Glad. Glad en wit. Dit is 'n loperige liquid. Maar dit is een mossel wat die met okay. Swart mossel of een wit mossel? Okay, nou gaan jullie se net so drink, want jy gooi suurlemoen en sout en peper en baie keer tabasco, maar ons gaan die tabasco maar los vir julle. So en dan die die peper en dan die eerste een gaan jy net so doen. Ja, ja. Ja. En dan die een en na. Soos 'n doppie. Soos 'n doppie. Soos swart mossel sonder enigiets en dan met 'n garlic sauce. Ja, nie geen garlic met die ooster. Nee man, hy vergelyk dit. Ja, hy doen 'n vergelyking. Een op sy eie en dan die volgende een, jou tweede een, doen jy met 'n bietjie suurlemoen en nie te baie skoon nie, bietjie suurlemoen, bietjie sout, bietjie swart peper. Maak dit gevullig seker nie te baie skoon nie. Bietjie sout los. Okay, so is jy reg. Suurlemoen. En net so. Ooh, seens. Baie, dankie julle. Ons gaan, dankie. Dis wat ek gevind het. Kyk, wag, ons gaan nou vir jou wys. Ek het dit gevind. Okay, so nou maak jy hom gou eers los. Okay, eers Alex. Dis soutwater. Eers Alex, nou maak jy hom los. Papa gee gou help want ek het die kamera hier. Jy vat die virkie. Kyk hierso, vat die virkie. Ja. En jy sal sien hy's vas daar aan die een kant daar. Het jy hom los? Ja. Nee, nog, hy is los. Ons moet maar gaan los. Ja, los. Nee, is hy heeltemal los? Ek het probeer. Ja, maak hom los. Dan moet jy met eerste wag, dat ek eers vir Alex dan vir jou baie dankie. Kan okay, nou gooi jy 'n bietjie suurlemoen op. Nou gooi jy suurlemoen. Nee, nee, eet jy net so. Ja, okay, wag eers. Sit hom weer terug op die skulp. Ja, nou gooi hom terug. Nee, is hy los. Kijk. Dan vat jy hem net zo, kijk voor mij. Ja. Vat hem. Vat hem zo. Ja. Ja, en al wat je doet, je gooi hem in en jij slik hem. Net zo. Slik hem. Slik hem net. Ja, slik hem net. Slik hem net. Jy moet sluk. Ja. Ja. Jy moet hom net sluk, moet hom nie kou nie, sluk hom net. Dit is baie groot. O, jy het 'n groot gekry. OK. Dis so. Okay, ek sê ons sê jy nie my ding. OK, maar daai was 'n bietjie groot. OK, seën. Jy moet so seën. Wat dink julle van oesters? Ek gaan nie. Was dit lekker nie? Ja. Weet jy wie probeer hier? Ek eet dit. Jy is al mossels. Ek ja. Dis is wit mossels. Dis al dis chat. So julle sê julle gaan nie weer oesters doen nie. Nooit so lank tyd. Brian?
Al die landse weet hoe goed ek hoor. Vir so 'n stukkie rou vleis wat jy hoeveel geld moet voorbetaal wat basies net seewater is wat jy afslik. Ja, maar slik hy seewater geen. Nee, daai een nie, hy het hom 'n bietjie bygekom. Ag nee man, dit is ook nie so erg nie. Gras. Hoe kon jy groot nie? Papa, dit is net Maar weer eens, dit is net 'n stuk rou. Proena niks, proena seewater. Ek kan vir jou so 'n konkoksie maak met seewater en miljoene voor verkoop smaak dit. Nee, dankie. Dit lyk of as ek nie meer hore gekam het nie. Ja, dit is regtig die wind. Dis die wind wanneer jy hierdie venster oopdraai. So lekker oesters en champagne en Alex, so wat is dit? Buffels buite. Hoe was die oesters, Alex? Aaklig. Nie vir jou nie. Dis al wat ek nie sal eet. Dis al wat jy nie sal eet nie. Verder eet jy alles. Ja, skop. Ja. Dis reg. So ja, Buffels Bay, kom ons. Out. Waar is die ijs sign? Is 'n bodyboard sien. Ja. Kan. Jy sit 'n bietjie diep, jy kan net alleen. Oh, lekker. Sjoe. Lekker lang surftyd bro. Ja. Sy maak nou so lang maar. O, julle hierdie plek lyk nice. Oh julle. Oh julle, kyk net so. Dis mos nou mooi man. Goeie mens. Buffels Bay. Sea boy, kyk net daai mooi kleure. Oeg, dis mooi. Ja, dis nice. Hæ? Daar is nie 'n windjie wat waai op die oomblik nie. Dis dood rustig. Ons het reën verwag. Ek het so 'n motreentjie verwag en toe dit nooit begin reën nie. Maar hy kan maar kom solank die wind net nie waai nie. Ja, dis mooi. Nou, ons gaan bietjie snorkel hierso op Buffels Bay. Dit lyk hierso so lekker en Alex kan daarso met sy boogie board kan hy bietjie daar op hy branders bietjie gooi. Hy gaan dit geniet en dit lyk of hierso so skoon stukkie is wat ons kan uitswem. Ja, ek dink dit gaan lekker wees. Daar is 'n lekker gaatjie wat ons 'n bietjie kan snorkel. So ja. Daai water soos wat mamma staan lyk vir my 'n bietjie koud. Okay, dit gaan lekker wees. Braai en snorkel lekker daar by die klippe. Ons almal, die hele familie het gesnorkel. Dit was regtig baie lekker hoor. Die mense geniet dit. Dit is 'n fantastiese dag hier in Buffels Bay. Dit is definitief een van my favorite plekke. Hoe was hy snorkeltjie? Alles mooi uitgespoel en afgewas? Ja. Dankie my liefie. Ek dink ek moet my spier net 'n bietjie meer adjustify. Ek het al een mal om te skiet.
Mam, my dag kom. Hoekom is papa nou so nou? Papa loves snorkel, my kind. Jou pa sal vir ure snorkel. Ja. My ore begin net pyn, so ek gaan daai wax onthou volgende keer vir my ore. Hoe was het? Baie lekker. Ek wou sien jy het dit geniet. Jy weet ek wil jy uit. Nee, ek weet. Dis paar groot stompneuse. Dit het my nou net lekker herinner aan hoe baie ek eintlik skuba mis. Het jy al die oesters gesien? Yes, stop. So die manne het gaan vis vang en ons lieflike dag het verander in nog 'n reënerige dag. Maar teen die tyd weet ek ook nou hoe om vuur aan te steek in die reën. Van daai reën, ek het 'n vuurtjie aan die gang. Sal genoeg kool hê sodra die mans terugkom, dan kan ons braai. Verder het ek goed hier probeer skoonmaak en regpak. I am not winning. Om 3 mans te hê in 'n huis. Ek gaan definitief hemel toe. So ja, nou wag ons net vir die mans en hopelik bring hulle vir ons 'n visietjie. Let's hope so. En dit is hoekom ons nie 'n video post vanaand nie. Want ons kuier in die reën. Dit reën en ons kuier lekker hier op Buffalo's Bay. O, jene, dit reën, dit reën, dit reën. OK. Gaan weer in. Ek lawaai maar en dokter span. Want rompe tyres kom mee en die aan. Hoe gaan het? En ek wil met jou doen. Ek laat die kijkies doen en lente morgen. Hey la la la. Hey la la la. So, ons het nou net hier opgepakt by Buffalo's Bay. Was dit baie lekker? Dit was baie lekker. En ons is nou op pad Hartenbos. Weer Hartenbos toe. Want ons gaan daar in 'n rondaaltjie bly. Hier gaan ons. Ja, ons is al weer besig om op te pak. En Jelsie uit op die Hartenbos te gaan. Ons het baie geniet die eerste keer. Daar is nog net daai admin voetjie daar met hulle bespreek. Maar anyway, vergeet nou daarvan. So ons is opgepak en here we go. Oeh, wat is dat? Ik ja, het oor om al die... Oh, wacht, ik moet eerst willen afneem. Hoe die tweekies? Bye, kooksterkies. Ek het julle geniet. Hulle kom sê goodbye. Bye. Hulle was cute. Ek hoop ek kry hulle. Is hem is in elk geval. Om al die steins is daar sulke slootjies gegrawe. Een om jou spasie te allocate, maar dis ook natuurlik maar vir water as dit reën. Ek like it. Ja, dis baie netjies, maar ek hoor hulle is streng hierso. Daai man sê vir my in Desember vakansie. Daai slootjie, jy mag nie 'n pen op die ander kant sla nie. Hulle hierso, dis jou spasie en klaar. Dis reg. Ja, dis spasie, jy spasie. Ja. Okay, hierdie is my favorite dumpling. Ja. Buffalo's Bay. Ons nuwe nommer 1. Yep, definitely. Well done, Buffalo's Bay. We've made the top 1. Ja, ons het hier by Hartenbos aangekom en ons slaap vanaand of 2 aandjie slaap ons in een van hierdie rondavels. Ek het nou sommer net hier voor die voorgepak, ons kan nou eers in die fietse afgehaal. Ons kan eers 2 uur die sleutel kry en is nou 2:15. So ons gaan nou sommer met die fietse 'n bietjie rondry en die sleutel optel. En as ek terugkom dan wys ek vir julle 'n bietjie hoe lyk hier rondavels, maar ja, dis nice. Kyk hierso. Daar's 'n bietjie van 'n uitsig wat ons het. Lyk baie mooi. So ja, kom ons gaan ry eers 'n bietjie rond en dan wys ek julle later hierso hoe lyk hier rondavel. Biker mais van Mars. Kyk ons so 'n bietjie uit hierso op Hartenbos Mossel Bay. Maar ons kamp nie vir 2 aande nie.
ons bly in 'n rondavel vir 2 honde. Lekker. Ja, eerste keer in jou eie kamer. Alright, kom ons ry aan. Let's move, ons is op pad terug, ons het die sleutels opgetel, let's go. So, hierdie is ons rondaveltjie. En ja, is lekker. It's nice, man. Het jou kombuisie. Lekker kombuisie wat jy het. En hier is 'n paar stoeltjies. Dan het jy die kinders se kamer, 'n bankbed. Alex is besig om bietjie Lego te speel. En dan het jy jou, wat ek gesê het, dat jy die pad uit moet skuif, want ons moet hier verby staan, is die badkamer. So makkelijk soos dit, lekker groot stort. Nice. En dan skuif het daar waar jy sit, sien. Het gaan beter wees om het daar te sit. Ja. En dan het jy die slaapkamer met die bed. Mama het een slikkie koeldrank gevat en sy doe die verder. Ek kom nie saam met die rondavel. Kom jy nie saam met die rondavel? Wat ga jy vanaand doen? Precies wat ek nou doen. Wat het jy sangria's, witwijn sangria gehad? Oh, nie, kut. Ees, na die eerste glaasie toe sê, jy spin jou koppie klaar. Klamgrond, wat jy lang om nat te raak. Klamgrond, wat jy lang om nat te raak. Wat jy my gang? O, jyne. Money or your life? Or your big fat wife. Ja, nee, jy is wel iets dit so my voet as hy. Nee, dit is lekker, man. Sjo, en dit is soos dit jy uitstap. Achterdeur kan jy die see sien. Maar wat mooi is hierdie kant toe. Dis ons is nou regie bo op die koppie. En nou kan jy regtig sien hoe mooi is dit hier so. Sjo. Dit is prachtig. Kijk, loop die rivier. So ons is nou reg hier by die mondse gedeelte. Oh, lyk of hier bietjie weer op pad is. Maar ja, dis baie baie nice. Nee, yes, dis lekker, man. Mooi lyk het hier van boof. So mooi. Daar was 'n man wat daar in die mond bietjie vas sit met sy stok. Maar ek dink daar is nog wel 'n lekker spot. Is die crew reg? Ons gaan bietjie in die warmwater swembad bietjie gaan swem. Ja, dieselfde as laas. Gaan bietjie na in daai warmwater swembad swem en dan ek kan nie die tye onthou nie, ek dink is 6 uur. 6 tot 8, so ons moet move. Goeiemôre. Goeiemôre. Môre. Môre, Engel. Ek het ook geslaap. Het ons geslaap? Het gesukkel. Bietjie gesukkel. Weet jy hoekom? Want hierdie bekkie maak in die middel van die nag. Ag, mamma, lê stil. Dan moet ons weer stil lê, maar dan lê ek nou, dan kry ek 'n stukkie om lekker rustig te lê, maar dan kry ek koud. Sien ek daar lê my duvet op die grond. Nou moet ek eers afklim van die double bed. Nou moet ek dit kry. Nou kraak hy ding so double bank. Nou kraak hy ding so hektiek. Mama sê lê stil. Nou kry ek my lê met die duvet weer op my, maar nou moet ek eers my lê kry. Dan dan is papa net so, dan is mama net so weer lê stil. Ons papa sê hy kry net sy lê. Ja, so dit was interessant. Hoe jy geslaap? Lekker. Ek het ook gehoor, ek ga hier. Ja, die bed. Die bankbed van julle kraak so bietjie. Ja. So bietjie baie. Ja. Ons bed het glad nie gekraak nie. Mm-mm.
wat ek net gesieker maak. Ek dink daai warmwater swembadjie gisteraand. Dit was lekker. Dit was baie lekker. Ja. En toe ons hierso kom, toe sit net slaap. So wat doen ons vandag? Gaan ons 'n bietjie lagoon? Want ons was al by die pretpark, kos dit 'n bietjie lagoon. Ja, en ek dink die pretpark gaan bietjie koud wees met swem want dit is skoelerig buite. So ek dink ons kan of 'n bietjie gaan stap of 'n bietjie rondry. Aangesien ons hoef nie op te slaan nie. Moet ek die stokke uithaal? Ons kan die stokke uithaal, ons kan dit ook doen, ons kan visie traai vang. Ons, ons het opties, ons kan kyk wat is daar hier in Hartenbos Mosselbaai wat ons laas nie gedoen het hier, dan kan ons miskien dit weer doen. Dit is 'n optie. Donovan en Alex is besig om vir ons koffie en ontbyt te maak in die bed. Ek kan nie wat. Want ons is by 'n B&B, ja. So ons kry breakfast in bed. Dis baie cool. Ja, dit is baie oulik van hulle. Wag, wat het Donovan gedink so 'n B&B voor? Wat het jy gedink so 'n B&B voor? Ja, breakfast en in bed. Ja, ja. Hy het gedog het sê breakfast in bed. Wel, ons sin is, dit is breakfast in bed. Dit is breakfast in bed. Ja, dit is breakfast in bed. Dit is waar voor B&B staan en ons is by B&B, so ons soek breakfast in bed. Ons is nie in een B&B. Ons maak vir ons koffie. Ah, ja, dit was 'n bietjie van 'n aanpassing om nie meer in die water slaapie. Ja. Gelykies en... Ja, dit was... Ek het ook vir kinder rondom. Was bykie anders, ja. Bykie baie anders. Ek denk, maar weer eens, ek denk ons is al so lief vir die waar ons besef het. Ja. Hoe lief ons die waar het. Nee, sê maar. Ja, maar weer eens, jy het hier erg meer as net hier die ronde sirkeltjie benodig het. Ja, as mens om net op wiele kan sit. Ja. Dan kan ons om oral skuif. Height restrictions. Ja. Was dit klaar dat jy paal gaan so breek. Ja. So ja. Dit is so ontgewaai het jy gehoor. Ja, maar dit was liggies. Ja, dit was nie rof nie. Maar ek dink hoekom ons nie kon slaap, ons die gewig. Okay, hoor hierso party mense het al tande geborsel en party mense het nie. Ek het. En ek hier is 'n spesifieke persoon. Ek kry so walmpie hier van hierdie kant af. Het jy al tande geborsel? Hulle kan nie vir my nou ry nie, maar hoekom sê jy so iets? Hoekom sê jy so iets? Want dis ons se asempie reg langs my. Daai kant of ek. Dan sê jy skuldig voel. In elk geval. Ek het al klaar met tande geborsel. Het jy? Ek kry buikpyn, ek moenie die buik in brand hê asseblief. Nee, daai plant is baie stadig geklag gekyk. So ja, ons sal nou net sien wat ons gaan doen en dan beweeg ons. So het ons lekker bykentjie aan die gang. Oehoe! Alex is hier so bezig met ons nieuwe ketel. Nee, nieuwe ene nie. Die rondawelse, ne? Hy gaan nou 'n bietjie koffie maak. Hier so het ons nog 'n bietjie hier so Viennas. Soms sal gaan. Met ons lekker bykin en 'n paar lekker eiertjies. Lekker! Oh, dankie dat julle kyk. As jy nog nie het nie, onthou om ons te follow, sodat jy nie ons nuutste episode mis nie.